Hallo daar, hallo daar, hallo daar. O nee, wag, dis goeiemôre, good morning. Hoe gaan dit? Ja. Pragtig, Pieter, lied in die hart. Ja, soos Jou altyd. beurt, Elsa. Ja, ek gaan dit nie waag nie, maar ons het mos nou twee ander stemme vandag Maar dis hier by ons eintlik, ek wou hê die vuurtjie moes nou. Ja, so julle is welkom. Julle is Ons het vir Elsa gewag, toe sing sy nie. Toe breek hy die trein. Maar hartlike goeiemôre, Karlien van Jaarsdal Sonnetjies wat vir ons join hier vanmôre. Lekker vroeg uit die vere. Ja, lekker om hier te wees. Ek wens ons het soveel energie soos jy gehad vanoggend. Baie. Tipiese rockster, hè? En nou sê almal rockster kan nie vroeg opstaan nie. Look at this. Alive and well. Al wat ek vir julle wil sê, is ek vra by voorbaat om verskoning. Ah, ja, kan jy glo. Nou ja, Dis 'n lekker verwelkoming. Soos julle kan sien, is die ateljee vandag so 'n bietjie voller as gewoonlik. Karlien van Jaarsveld en Zaan Sonneke kuier by ons, maar hulle gaan sommer die hele oggend hier by ons kuier en daar is 'n baie opwindende program wat wag. Pieter, O, is vertel dit ons my meer. beurt? Ja. Man, ek het 'n baie interessante een dat ek net die knoppies druk hier. Nee, ekskuus, daar's jy wil nou weer Nee, ek dink ek loop hom vooruit, maar jy gaan verstaan hoekom, want vandag op Goeiemôre, Good Morning, kyk ons na 'n paar interessante storieetjies. Ons gaan 'n bietjie kyk weer na kuns vir die siel. Ons gesels oor waarom die wintermaande vir baie mense emosioneel uitdagend kan wees. Ons vier twee Suid-Afrikaners wat ons land by die 2026 Staat op ons spele gaan verteenwoordig en ons hoor ook van 'n nuwe kinderboek wat jong lesers oor die wonders van die see leer. En dan kan jy glo, Zaan en Karlien kuier by ons oor hulle nuwe duet Enkelsnit oor mekaar. Hoe is daai? Kan nie wag dat julle ons daarvan vertel nie. Lekker. Jy kan ons sommer sing ook. Wag, laat ek net sien. Wag, hier sien ek nou iets. Jy gaan vir ons 'n baie interessante storie vertel. Daar so. Ja. Ja. Hoe is daai? Nee, baie dankie, Pieter. Hè? Ek wil vir jou sê ek soek ook een van jou, Wag. een van daai brille, hoor. Wat is jy? Wag. Dis jy. Goed. Ons gee nou so 'n bietjie meer konteks, want soos ek vir jou gesê het, my kollega hardloop 'n ding vooruit vanoggend hier, hy's hopeloos te vinnig vir ons. Maar goed, kunsmatige intelligensie brille laat Chinese universiteite kopkrap oor eksamenbedrog. Universiteite in China worstel met 'n nuwe soort eksamenbedrog. Studente wat slim brille met kunsmatige intelligensie inspann om antwoorde te bekom. Nou, die jongste voorval was by die Suid-Chinese Landbou-universiteit in Guangzhou. 'n Student is daar uitgevang nadat toesighouers opgemerk het dat sy brillense kort groen flikker. Die leerling se bril was na bewering aan verskeie KI-modelle gekoppel wat dit in staat stel om foto's van eksamenvrae te neem en dan outomaties, sonder dat die student 'n woord hoef te sê, na die antwoorde soek. Volgens berigte hoef die gebruiker bloot aan die raam te raak om 'n foto van die vraestel te neem, waarna die antwoorde direk op die bril verskyn. Sedert die voorval het dit op sosiale media aan die lig gekom dat sommige studente selfs hierdie brille spesifiek vir eksamen huur. Sommige verkopers verskaf glo ook handleidings oor hoe om die brille onopsigtelik te gebruik. In soortgelyke gevalle is reeds by ander Chinese universiteite aangemeld. Nou, kenners waarsku dat toekomstige KI-brille feitelik identies aan gewone brille sal lyk of so sal lyk, wat dit al hoe moeiliker sal maak om bedrieërs vas te trek. Goed. So, ons het nou twee belangrike gaste hier. Ek gaan vir ons eregaste vra. Wat is julle gevoel oor kunsmatige intelligensie oor die algemeen? Zaan? Zaan dink nou dadelik hy gaan met die musiek en die KI, hè? AI music. Ek was nou nog in 'n onderhoud wat hulle op ChatGPT gevra het, soos vertel ons van Zaan Sonnetjies en dit is hulle soos haar musiek is Haar so, sy. is soos, okay, ChatGPT. Wonderlik om haar hier te hê. Dis lekker vir my om hier te wees. Nee, ek dink op die regte plek is dit goed. Maar mens moet nie die menslike element verloor nie. Soos in musiek, ek is nie 'n fan nie. Ek hou van regte vingers. As 'n tyd en 'n plek daarvoor. Hierdie is impressive. In ons tyd het ons net die smartwatches gehad om op te krip. Nou krip jy sommer op jou bril. Dis crazy. Het sou lekker gewees om dit in matriek eindeksamen te kon hê. Ja, dit was Maar ja, ek dink 'n mens, as jy nie self studie doen en self goeders ondersoek, jy gaan nooit by dieselfde antwoord uitkom nie. Soos wat hulle vir Zaan haar genoem het. Dit is nie alles feitelik korrek nie en ja, jy kan dit nou maar gaan leer of wat ook al uit jou kop uit al die goeders wat hulle sê, maar daar's 'n ding van selfstudie. So ek voel die mense gaan sy eie intelligensie gaan agteruit gaan as gevolg van hierdie hele ding. So ons gaan 'n dommer nasie word. En dis eintlik baie jammer. So ek dink nie daar is plekke om dit te gebruik, maar ja, ek dink die mens self en die eie brein gaan agteruit gaan. Ek stem met haar saam. Pieter, Kan jy jy is nou sien? een van daai wat daai bril sou gebruik het. Kan jy sien hoe tik ek aan my bril en ek knip die oogies en als, maar ek kry geen groen flikkerende skerms nie. So myne is nou nog Joune werk nie. Ja, nee, ek sit op jou. Hoor jy, maar dis net amazing hoe ver KI gevorderd raak. Ja. Dis crazy. En wat hulle gaan doen, maar ek stem saam daarmee. Daar is 'n paar keer goeders wat jy net moet sê. Ek wil dit self leer, man. Wat gaan ek nou doen as ek nou daar in 'n eksamenlokaal sit? Ek leer eintlik niks. Ek kry al die antwoorde. Ek het al hierdie accolades en cum laude onderskeidings en dinge. Maar tussentyd weet ek boggerol. Ja, niemand gaan niks meer weet nie. Die masjiene gaan alles weet, ja. En ek dink wat my bekommerd maak, is die feit dat hulle maniere vind om dit so goed weg te steek, want ek bedoel, dink jouself nou in, 'n bril wat lyk soos 'n gewone bril, so dit raak al hoe moeiliker om hierdie soort dinge te reguleer ook. Ons kom En ek terug dink by 'n gaan geselsie van ja, maande terug, amper seker jare terug, wat hulle gesê het daar's mos KI televisieaanbieders, né? Nee? Kan julle dit glo? En nuusankers, ja. Wie sal ons nou wil vervang, ouens soos ons, Carly? En never mind nou die Milli Vanilli van ouds, jy weet. Geen ding. Ek kan sing en ek kan mooi harmonize en goed, maar pappa, as jy op daai verhoog klim, dan klink dit vir jou glad nie soos die persoon Dieselfde. waarna ons Dit is luister. soos holograms. Dit is soos 'n hologram. Daar's feeste oor see ook wat dis soos 'n AI fees. Dit is mos 'n ABBA het nou die dag 'n hologram show gehou of something. It's amazing. Ten minste het hulle die werk Hulle gedoen is wat hulle hier. moes. Hulle is hier. Kyk, ek kan nie deur hulle gaan nie. Hulle is hier. So. real. Harte. Wat dis hologram. Ek was maar net so 'n bietjie aan, jy weet, met die KI dingetjies. Ja. Maar ek dink wanneer 'n mens terugkom by die stand van onderrig oor die algemeen wêreldwyd, dink ek dit skep 'n groot probleem, want ek is net soos Karlien bekommerd dan oor die toekomstige generasies. Ek dink skole en universiteite maak plek daarvoor en ek stem ook saam met Zaan na aanleiding van in sommige opsigte is dit goed en is dit 'n hulpmiddel, jy weet, wat 'n mens kan gebruik en wat werklik 'n verskil kan maak. Maar in hierdie geval, nee, waarheen is dinge dan op pad? Vir my sal ek altyd sê KI moet by ons leer. Nee, is dit nie waar nie? Ja, maar is dit nie eerstens waar Ja, hulle nee, geleer het nie? Ja. Ja, ons moet KI voer om slim te kan raak. So, daar is sy. Dis 'n scary ding. Dit is 'n Dis 'n Elon Musk sê ook. Ek dink wel vir ons die bangste moet wees. Ja, So. Okay, dalk is nou diep. en hy is slim. Ja. Dis wel- Waar kom jy nou so vroeg in die oggend? Wat het julle twee gisteraand gedoen? Genigtig. Moenie vir my sê julle was nog besig om met musiekvideo's en allerlei sulke dingetjies nie. Dis inderdaad waaroor ons ook mos nou 'n bietjie later gesels en dis meer en Ek wil net sê ons sal in die toekoms eerder hulle twee hier intrek. Ja. Ek dink hulle is meer wys as ons. Dan kan ons so 'n bietjie net op die bank Veral vroeg in die oggend. Daar sy. nog bietjie wakker word. Ek Nee, ons is bereid om by julle te leer. Ek staan enige tyd terug. Al wat jy hoef te doen is jy sê vir my daar in kamera 3 net, bly net waar jy is. Ons is net hierna terug met nog lekker geselsies by Goeiemôre Good Morning. Ek het hierdie sinne so lank gemaak. Ek was nou vir die Ja nee. bly net waar julle is. Ons sien julle nou. Daar sê, daar gaan jy kyk in kamera 3 en sê Bly net waar julle is. Ons sien julle nou weer hier by Goeiemôre Good Morning. hier.